Ons het almal hom gaan bevraagteken oor die reëltoepassing wat hy gevra het. Maar daar sit al het nie een keer vir ons gesê, weet hy het, gee ons kans, gee ons tyd, ons gaan nou daaroor gesels. En sy, toe ek aangeloop kom, toe begin ek om te vra oor die reël toepassing. Was nie snaaks nie, ek wil net geweet het hoe het hy die reël toegepas. Sy woorde was gewees en hy was arrogant geweest. Terwyl hy toe hy met my en met Regard ook gepraat het. En dit is maar dis Regard se manier is om met sy hande te beduie en om emosioneel te wees. Maar daar sy woorde was gewees, "Where is your rule book? Do you have your rule book here?" Weer vir hom vra, ek vir hom sê, daar is ons nie nodig om ons reëlboekie te hê nie, ons ken die reël. Just explain to me the rule. En hy sê, "Show me your rule book." En hy het heeltyd daarop gehamer. Dit was vir my heeltyd 'n verloop van gebeure. As ek gaan kyk na die geel kaart, sekere interpretasies van die reëls, reël toepassings, die houding wat daarmee gepaard gaan het. Hoe kinders van die veld af kyk na jou en hulle vra, hulle soek antwoorde, hulle weet hoe nou, wat nou, wat gaan nou hier aan? Op die einde van die dag wou ek eintlik net 'n antwoord, ek wil net 'n antwoord gehad het. Ou, dis 'n frustrasie. Ek dink dit is, weet, niks wat ek gedoen het kan nou goed praat nie. Dit was op daai oomblik was dit vir my, het ek gevoel ek is magteloos. En ek het reg in eie hande geneem, jy weet, om hom te stamp. Dis 'n fout. Dit wat ek vir kinders leer om nie te doen nie, het ek self gedoen. En ek bedoel, wat 'n rolmodel is ek nou? Jy weet, deur so op te tree. Dit wat gebeur het kan 'n mens nooit, kan jy nooit goed praat nie.